Die avontuur van superheld Bianca. Bianca is 'n dapper jong meisie met 'n passie vir geregtigheid. Sy het lang, golfwennende hare en 'n glimlag wat die donkerste dae kan verlig. Bianca het unieke superkrag van supergehoor. Sy kan selfs die stilste fluisteringe van mense in nood hoor, waar ook al hulle is. Dit help haar om vinnig op te tree wanneer iemand hulp nodig het. Die dorp word getuister deur 'n bedorwe brokkie wat al die lekkernye in die plaaslike winkel steel. Die inwoners is moedeloos en weet nie wat om te doen nie. Bianca gebruik haar supergehoor om die bedorwe brokkie se planne te hoor. Sy volg hom stilweg en ontdek waar hy die gesteelde lekkernye wegsteek. Met 'n slim plan en 'n bietjie moed kon sy die bedorwe brokkie in 'n stryk lei en die lekkernye teruggee aan die dorp. Die lewensles vir leerders is dat elke een van ons die vermoë het om 'n held te wees, ongeag ons ouderdom of grootte. Moet nooit huiwer om op te tree nie, want jy kan 'n groot verskil maak. Goed leerders, ons het nou ons mite klaar gelees. So, ons gaan ook kyk na ons eienskappe van ons mite. Die eienskappe wat ons nou gaan kyk is die karakter se superkrag, die konflik of die probleem in die mite, wat die oplossing is en dan ook die lewensles wat die mite vir ons gee. So, ons karakter is 'n moedige jong meisie met die naam Bianca. Sy het 'n sterk sin vir geregtigheid en het die helderste glimlag. Die superkrag. Wat is Bianca se superkrag? Sy het 'n buitengewone supergehoor wat haar toelaat om die sagte fluisteringe van mense in nood te hoor, al is hulle ook hoe ver. So Bianca kan baie goed hoor. Ons konflik in ons storie, of althans ons probleem, is 'n bedorwe brokkie wat besluit het om al die lekkernye uit die dorpswinkel te steel en dit maak die gemeenskap moedeloos. Wat is ons oplossing dan vir die verhaal? Ons oplossing is dat Bianca gebruik haar supergehoor om die dader se planne te onderskep. Dan volg sy hom stilweg en ontdek waar hy die gesteelde lekkernye wegsteek. Met 'n slim strategie wat sy uitwerk, kry sy dit reg om die lekkernye terug te bring na die dorp toe. Dan kyk ons na ons laaste eienskap, ons lewensles van die verhaal. Ons lewensles is dan, die verhaal leer ons dat enige iemand 'n held kan wees. Moed en regverdigheid is belangriker as grootte of ouderdom. So dit sê vir ons dat dit maak nie saak hoe groot jy is nie, dit maak nie saak hoe oud jy is nie. Jy kan in enige manier 'n held of heldin wees. Deur op te tree wanneer iets verkeerd is, kan jy 'n verskil maak. So leerders, dit sê vir ons enige een van ons kan 'n held of 'n heldin is, al is dit hoe klein, al maak ons 'n verskil met iets wat hoe klein is. Die feit dat ons regverdigheid kies en die feit dat ons kies om reg te wees om te help, maak ons ook 'n held of 'n heldin. Okay, so leerders, dit is belangrik voordat ons begin met ons eerste weergawe van die mite, moet ons eers weet wat van ons verwag word. Okay, so die instruksies vir die mite is, jou mite moet tussen 160 en 170 woorde wees. Jy moet jou eie oorspronklike superheld skep en aan die begin van jou mite om aan die leser bekendstel. Dit beteken dat jou superheld 'n superkrag moet hê en dat wanneer daar 'n probleem in hierdie mite is of spanning, moet jou superheld hierdie die probleem of die spanning kan oplos. Dit is ook belangrik dat jou sinne en jou paragrawe in mekaar involg en in mekaar inpas. Dit help nie ons skryf te mekaar en jou sinne en jou paragrawe volg nie op mekaar nie, want dan gaan die storie nie sin maak nie. Dan, wanneer jou eerste weergawe klaar is dit belangrik dat jy met jou finale weergawe begin en seker maak dat jou spelling en sinskonstruksie korrek is. Goed klas, juffrou het nou julle mites geassesseer en juffrou moet sê dit is baie goed gedoen. Julle mag julle self 'n hande klap gee. Ons les is nog nie klaar nie, die opgewonde gedeelte begin nou. Juffrou gaan 'n leerder nomineer en hierdie leerder moet dan 'n volgende leerder nomineer en ons gaan dit doen totdat ons 5 leerders in totaal het. Byvoorbeeld, juffrou nomineer vir Anna nomineer vir Sarah en so gaan ons aan. Hierdie 5 leerders gaan dan hul mites kom voorbeeld lees aan die hele klas. So, juffrou nomineer vir Anuska. Anuska, vir wie nomineer jy? Anuska sê sy nomineer vir Jason. Jason, vir wie nomineer jy? Jason sê hy nomineer vir Karen. Karen, vir wie nomineer jy? Karen sê sy nomineer vir Ethan. Ethan, vir wie nomineer jy? Ethan sê hy nomineer vir Samantha. Okay, so dit wil sê ons het dan ons 5 leerders, reg? Anuska, jy gaan vir jou 'n minuut gee om na vore te kom en jou mite te kom lees. En sodra jy klas, gaan die volgende leerder wat jy genomineer, die Jason is, dan gaan hy sy mite kom lees en so gaan ons aan. Tot al 5 die maatjies alle mites gelees het. Klas, onthou jy het sê ons gaan hulle respekteer terwyl hulle hier voor staan. Anuska, jy mag begin. Sjoe, dit was baie mooi en interessant. Dankie Anuska. Klas, het julle gehoor dat Anuska se mite gaan oor 'n verlore prinses? Jason, jy is volgende. En dan kan die ander maatjie hom maar gereed maak sodra Jason klaar is. Reg? Baie dankie vir almal se samewerking. Baie dankie vir al 5 leerders wat die geleentheid gebruik het om hier voor te kom staan. Dit is nie altyd maklik nie, maar juffrou net vir julle sê baie dankie en juffrou waardeer dit.
Juffrou gaan julle assesseringsstukke hou. Môre sal ons daardeur werk en dan die punte en die rubrieks bespreek. Baie dankie klas, juffrou hoop dat julle hierdie les geniet.